Hi julle, baie welkom by ons Bybelstudie van die boek Openbaring. Maak gerus jou Bybel oop by Openbaring 11. Ons kyk na die twee getuies wat tydens die groot verdrukking deur die Heilige Gees bekragtig word vir hulle bedieningstyd op aarde vanuit Jerusalem. In Openbaring 11 vers 3 praat Jesus self met Johannes en hy sê dat hy Jesus vir homself twee getuies sal gee wat vir 1260 dae lang sal profeteer. Nou volgens die Joodse wet was daar altyd twee getuies nodig om enige feit te bewys. So hier val Antichrist se saak reeds plat, want hy kom alleen in sy eie naam en hy getuig van homself en later getuig die valse profeet van hom, maar die valse profeet is ook alleen net 'n mens. Hierteenoor is daar drie getuies in die hemel, die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en hierdie drie is in een. Hulle is in eenheid, hulle getuienis stem ooreen. Daar's niks vals aan enige van hulle drie nie. Hier in Openbaring 11 vers 3 sien ons ook drie wat getuig, die twee getuies en die Heilige Gees wat in krag saam met hulle getuig. God voorsien vir hierdie twee getuies alles wat hulle nodig het totdat hulle taak afgehandel is. Hy sorg vir hulle beskerming, hy gee krag, hy sorg vir hulle effektiewe getuienis en uiteindelik sorg hy vir hulle verlossing. Ons moet onthou, hierdie stryd is God se stryd. En ons moet net besig bly met die dinge van die Here en hom vertrou. Ons hoef nie te bekommer nie. Lees Filippense 4 vers 6 tot 7. Let wel dat Jesus hierdie twee getuies my eie twee getuies noem. Dit spreek van verhouding en van eienaarskap. Jesus self het gesorg vir twee getuies tydens sy verheerliking op die berg, en die getuies was Moses en Elia, lees Matteus 17. En toe tydens sy opstanding, in Lukas 24 vers 4 tot 7, was daar ook twee mans as getuie, en tydens sy hemelvaart, lees Handelinge 1 vers 9 tot 11. Daar is baie bespiegeling oor wie hierdie twee getuies is. Is dit dalk simbolies dat dit twee geestelike bewegings is, of twee types kragte? Nee, ek dink nie so nie, want die term getuies is konsekwent reg deur die Nuwe Testament gebruik vir persone. So wie is hierdie persone dan as dit twee persone is? Party Bybelstudente dink dat dit Elia en Henog is, want hulle het nog nooit gesterf nie. En Hebreërs 9 vers 27 sê dat die mens is bestem om een keer te sterf en daarna die oordeel. Maar wat doen ons dan met Lazarus en Jairus se dogtertjie en die weduwee se seun wat almal twee keer gesterf het? Die ander vraag oor Henog ook is, hy is nie 'n Jood nie. En vir hierdie twee getuies om 'n bediening te hê onder die Jode, sal hulle Jode moet wees. Nog 'n opsie is dat dit Moses en Elia is. En dit maak sin, omdat die twee getuies herinner ons aan Moses en die pla wat hy oor Egipte gebring het. As jy Exodus 7 vers 14 lees, tot Exodus 12 vers 3. En dan Elia, wat die hemele vir 3 jaar kon toesluit, sodat dit nie reën nie. Lees 1 Koning 17 vers 1. En dan het Elia ook op die berg Karmel gebid, en vuur uit die hemel het die offer verbrand. Lees 1 Konings 18 vers 37 en 38. En dan is daar ook die keer, toe die soldate vir Elia gevange wou neem, en hulle deur vuur uit sy mond verteer is. Lees 2 Konings 1 vers 10 tot 13. Nogtans noem God nie vir ons die name van hierdie twee getuies nie, so dit is nie regtig vir ons nodig om hare te kloof oor wie hulle is nie. Hulle is eenvoudig twee besonderse mans wat deur God opgerig is in die dae van die groot verdrukking om 'n spesifieke taak af te handel. Waarom dra hulle sakrokke? Want hulle het 'n bediening van bekering. Hulle sê, kom Israel, bekeer julle van die feit dat julle die valse profeet en die antichrist gevolg het. Hulle het 'n spesifieke taak. Hulle doen drie dinge, hulle getuig, hulle profeteer en hulle doen wonders. En die doel hiermee is om mense tot bekering te roep, vooral die volk Israel. Ons sien in vers 5 dat die antichrist en sy trawante kan niks aan hierdie twee manne doen nie. Hierdie twee getuies stuur allerhande pla om die wêreld tot orde te roep. En niemand kan hulle aanraak tot hulle missie nie voltooi is nie. Hierdie woord voltooi of volëindig in Openbaring 11 vers 7 is die Griekse woord telev en dit beteken afgehandel en met 'n eindproduk. Die eindproduk hier is die siele wat gered is vir God. Julle, daar is nog 'n persoon
wat nie aangeraak kan word tot hulle missie voltooi is nie. En dis jy, dis ek en jy. Lees Openbaring 3 vers 7 en 8. In Openbaring 11 vers 4 sê God hierdie twee getuies is twee olijfbome en twee kandelare wat voor God staan. Dit vergelyk met Sagaria 4 vers 14. Die olijfboom is 'n bron van olie wat die olielampies aan die brand gehou het in antieke tye. Hulle is met ander woorde God se twee gesalfdes. Hulle is afgesonder en een kant gesit vir die werk van die Here. Die kandelare staan vir die vuur van die Here wat in hulle brand om te profeteer en die oordele van God uit te spreek. En dis ook die vuur van die Heilige Gees wat in hulle brand en wat sigbaar uit hulle monde kom om almal wat hulle voor die tyd probeer doodmaak te verteer. En hoe lank preek hulle? 1260 dae. Dis 3,5 jaar. Dis presies die helfte van die 7 jaar groot verdrukking. Die antichrist het 'n hele paar pogings aangewend om hierdie twee getuies dood te maak. Maar God bepaal die vasgestelde tyd. Eers na die twee getuies hul taak afgehandel het, kom daar 'n dier uit die bodemlose put en maak hulle dood. Hierdie dier is nie die antichrist wat uit die put kom nie, dit is 'n sataniese engel of 'n gevalle engel wat die antichrist inkarneer en beheer. Die antichrist beveel dan dat hulle liggame vir 3,5 dae op straat moet bly lê. Een dag vir elke jaar wat hulle geprofeteer het. Die hele wêreld gaan hulle lyke daar sien lê en die wêreld gaan feesvier, omdat die twee wat hulle so met plaag geteister het nou dood is. Maar julle, hulle dood is nie die einde van hulle getuienis nie. In Openbaring 11 vers 10 sien ons dat dit die aardbewoners is wat hulle self verheug oor die dood van hierdie twee. 'N aardbewoner is iemand wat totaal en al tuis is in hierdie goddelose wêreld. Ons is nie aardbewoners hier nie. Ons is pelgrims. Ons is nie van hierdie wêreld nie. Ons behoort aan 'n ander koninkryk. Maar hierdie aardbewoners hou partytjie en stuur vir mekaar geskenke. En dis die enigste keer deur die hele verdrukking waar ons sien dat sondaars hulle self verbly. Steeds bly die lam in beheer en in Openbaring 11 vers 11 sien ons en na die 3,5 dag het 'n gees van die lewe vanuit God in hulle ingegaan en hulle het op hulle voete gaan staan en 'n groot vrees het geval op die wat hulle aanskou het. En hulle het 'n groot stem uit die hemel vir hulle hoor sê, kom op hierheen. En hulle het opgevaar na die hemel in die wolk en hulle vyande het hulle aanskou. So God laat hulle herleef en Johannes hoor dieselfde woorde wat hy gehoor het, kom op hierheen. Die getuies vaar op in 'n wolk net soos Jesus en die bruid gedoen het en die hele wêreld sien dit. Kan julle dink, almal neem dit op hulle fone af. Fox News, BBC, die media saai dit internasionaal uit. En die oomblik toe hulle opvaar, is daar 'n geweldige aardbewing en 'n tiende van die stad Jerusalem word verwoes. 7000 mense sterf en die wat oorleef erken met vrees en bewing dat dit die God van die hemel is. Hulle vrees en hulle is gedwing om respek vir hierdie God te kry. Maar dit beteken nie dat hulle berou het oor hulle sondes nie. Dis dieselfde soos met die gevalle engele, hulle weet dat hy God is, maar hulle wil hom nie dien nie. Hierdie aardbewoners besef nou dat dit wat die twee getuies gesê het waar is. En dit beteken dat hulle verkeerd was. Hulle besef nou God is nie dood nie, hy leef. En hy is nie deur Satan oorwin nie. Met ander woorde Satan verloor en dit beteken dat hulle ook verlore is. Julle, ons God is 'n God van verbondstrou. Hy gee deurentyd aan elke geslag en elke generasie sy eie getuies. Selfs in die dae van Noag het God 8 getuies gehad. Noag en sy 3 seuns en hulle vroue, maar hulle was daar om die evangelie te verkondig. Aan die wêreld gee hy 144,000 getuies. Hy gee hierdie twee getuies in Openbaring 11. En vandag is ek en jy sy getuies. Mag ons kies om getroue getuies te bly.